cursus wat ons nou doen. Praat maar klaar weer dan. Ek sê ek is so opgewonde oor die kursus wat ons doen. Nou, ek is bly. Hi. Hallo. Dit is bietjie donker weer, ek sien nie jou gesig nie. Ja, dit lyk net so donker. Ja, dit is die lig. O. Ja, ek kan ongelukkig. En as jy omdraai, skuif nie. O. En ek nou eers weer mooi onthou, daai Galaxy ding, o, grieties, nou twee Galaxy. Daar's hy, dan kan ek jou beter sien. Ja, kan jy nou sien. Hallo, ek net bietjie maar hier skuif. Ok, jylle, ek weet nou nie meer wie is wie nie. Hier is een Galaxy Tab A20, ja, daar is een. Ja, wie is dit? Dit is Marianne. Ek het gedink, is jy. Nie, maar ek is self een tablet nie. Nee, wacht, nou praat jylle. Praat, sê wie? Dit is net een phone. Ok, maar hier is twee devices. Ek is Marianne. Marianne is Galaxy A21S. O, en wie het nou gepraat? Ek is ek. Wie is ek? Marianne. En dan, wie is die ander ene, die ander Galaxy? Die ander. O, daar is sy, sien. Julle klink dieselfde. Okay, so Galaxy Tab is Marian, is ek reg? Ja. En dan Galaxy A21 is die hand op. Ja. Ok, nou het ek het ook. Dankie. En alle Kobus en Alushka. Hallo, gaan het met julle? Goed, dankie en julle? Goed. Julle nou, julle, ek verskoon my as ek het nou verkeerd het, maar ek verbeel my julle, of ek dink, jylle het ook COVID gehad, nee, of is verkeerd? Nee, ons was het bietjie siek, so ek, COVID. Ons weet nie wat het was nie, maar oe. Ons geloof nie, dit was COVID nie, al. Okay. Ja, geskies jylle, ek kan nie meer tred hou met wie het dit allemaal, en want so baie mense wat ons ken, het dit nou gekry, hierdie derde ronde, so ek kan nie meer onthou wie allemaal het dit nie, en al so baie mense doodgegaan, so, ja, so vergewe my ma, as ek jou dalk gedink het, jy het gehad. Yes, right. Okay, so as wacht my nog so paar minute, tot allemaal weer terug, of online is. Weerakie, hoe gaan het met jou? Dit gaan beter, dankie. Is het? Ja, so, ja. Kan ek maar op die groep sê van jou boeties? Ja, jy kan maar. Ja, vir die van julle wat nou nie weet nie, Weda het al twee haar boeties in 'n kwestie van 'n week, as ek reg onthou, uit mekaar uit. 24 uur. Ja. Dit was binne 24 uur. Toe het sy al twee haar boeties verloor, en ja, dit is 'n harde slag, so daar is baie mense wat baie verliese gelei het ook, my skoonpa is ook oorlede aan COVID, net so 'n maand of wat, kort nadat my pa dood is, so weet julle wat, en weet julle wat kom ek achter, nee? Soos Vera, soos jy het twee mense kort na mekaar verloor, ek het twee mense kort na mekaar verloor, ander mense het ook, soos, dis asof ons allemaal dubbel verliese lei, het sy dit nou in die vorm van dood is, of een of ander moeilikheid wat oor jou pad kom, dis alles dubbel, waar jy gewoonlik met een moeilike ding moest deurgaan, moet jy dit nou dubbel weergaan, en dit is vir my nogals opvallend, so, ja, en dit is hard, dit is rarig hard hoor. Maar jy sê jy is okay? Ja, ek is okay, ons het my een broerse gedenkdienst is nou die 28ste, my oudste broer. So ja, dit is maar nog 'n slag vir ons allemaal, maar het gaan aan, ons moet daar deur. Ja, schoon. Dit is baie erg julle, ek het ook nou so rukkie terug. Starte weer, ek weet ek net eers daar klaar maak. Dankie. Ek sal aantekening maak, dan sal ek net jou vir die tyd moet inpraat en vir jou bid. Ek het nou so 2-3 weke terug, ook gesinse mense, hulle ma en hulle pa, is ook so 'n kwestie van 'n week of wat uit mekaar uit oorlede, ook aan COVID. En toe sit ook 'n dubbel begrafnis, en weet julle wat,
even ons pastore doen baie begrafnisse in die laaste ruk, want die mense gaan regtig verskriklik baie dood. So dit vang ons ook, weet, dis net dood, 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 dood om ons, en ek gaan eerlijk wees met julle vanaand, ek is op 'n punt waar ek dood voel. En dis nie dat ek 'n negatiewe mens is oor die algemeen nie, dis net, jy word so gekonfronteer met die dood elke dag, dat jy raak negatief. So ons is regtig in 'n slegte, slegte tyd waarin ons lewe. So, maar ja, kom ons raak nie negatief nie. Prys die Here vir almal van julle wat nou nog hier is en wat vanaand aansluit. Ek sien is nou 3 minute oor, so ek gaan nog so 2 minute kans gee voor ons begin. Ek kan nou nie onthou. Ja, so kom ons gaan daarna, kom ons kyk of kan ek nou reg onthou. Galaxy Tab is Marianne. Hoe gaan dit met jou? Marianne, kom in. Sorry jong, ek en hierdie tegnologie, maar dit gaan altyd goed, baie dankie. Ach, ek is baie bly. Enige klagtes, enige verliese, enige ietsie wat jy met ons wil deel? Nee, wat dankie. Okay, ek is bly. Tianda, daar by jou, hoe gaan dit met jou? Hoi, dit gaan baie goed by ons, dankie. Almal is allemaal gezond, spekvet. Okay. Ja, kom ons praat nie oor hy spekvet nie. Ek voel selfs, ek geskies die handen, wat sê jy? Ek sê ja nie, ek kyk. Ek sê altyd, oh, olifante, so ek begin ook nou al voel en lyk soos 'n olifant, want ons binge eat mos net die hele tyd. Ag, wat julle. Ja. En Kobus en Alushka, is alles nog okay by julle? Ja, nee, alles gaan nog goed. Die son nog steeds toegegooi onder die werk en alles. Maar verder gaan het nog baie goed. En julle het niemand verloor aan COVID of iets, nee? Nee, in ons familie nie. Ek het 'n paar mense van die werk verloor en mense wat ons van weet en goedies, maar nie, net kennisse, glad nie familie of baie persoonlike gelukkig. Ja, en 'n paar wat COVID gehad het, maar hulle daarom goed herstel en niks oorgehou. Okay. Daarom net goed. Ja, dis goed om te hoor. Ja, dit is, weet julle wat, ons is rarig. Ons kan elke dag eintlik net dankbaar wees dat ons nog hier is en dat prys die Here, ek het nog nie COVID gehad nie en touch wood, ek kry dit ook nie. Maar ja, weet julle, dis aaklig, maar ja. Okay, dis okay. Ek dink ons gaan maar begin. Ek weet nou nie, ek net gou seker maak ek het almal hier neergeskryf. Ek weet nou nie waar is die ander wat gesê het hulle gaan kom nie, maar ek gaan nou nie hele tyd mors nie. Goed, so hierdie is nou disipelskap 3. So hierdie is nou die vleisgedeelte, as ek het so kan stel, of die hoër graad, onthou julle, Alushka en Kobus is dalk nou bietjie jonk, ek dink nie julle kan onthou, of julle weet van, toe ons op skool was, het ons laar graad, standaard graad en hoër graad gekry, ek weet nie of julle weet van dit nie, weet julle dalk al van? Ek dink Kobus doen, want hy is daarom so klein bietjie ouer as ek, so hy behoort te weet, hy was ook in 'n laar graad of 'n hoër graad. Okay. Nee, die enigste wat ons vandag ken is standaard graad, daai tyd was wiskunde maklik, vandag is net alles moeilik, dis al. O, okay. Okay, so. Ek dink daar was meer in my male se tyd daar rond, so. Ja, ja. Ja, as jy lei was vir leer, dan het jy goed op laar graad gevat, want dan was het makkeliker om deur te kom. Of as jy te dom was, had jy dit op laar graad gehad, want dan die onderwijsers vir jou bietjie ekstra gehelp met die les. Standaard graad is nou vir ons average mense, en dan hoër graad was nou vir jou super slim mense, wat nou slim is en goed, en hulle het dit op hoër graad gehad. So as jy jou vakke op hoër graad deurgekom het, dan was jy redelijk slim.
Maar ek dink, ek weet nie eindelijk hoekom het weggeval nie. Ek dink dat seker maar iets te doen gehad met discrimineer, ek weet nie. Maar ja, so om terug te kom na discipelskap 3 toe, so as jy dit nou so wil vergelyk, dan is discipelskap 3 is nou die hoorgraad. So dis die vleisgedeelte, so dis, ons gaan nou bietjie dieper. Discipelskap 1 was meer die melkies wat ons wil gee, die basic goeders. Discipelskap 2 bietjie dieper en 3 is nou nog dieper. So, dis baie interessante onderwerpe wat ons gaan hanteer die volgende 10 weke. En ek sien vooral uit na volgende week se les wat engele en demone is. So ek is seker dat die hulle gaan nog daarvan hou. So ja, ek het nou nie 'n lys van al die onderwerpe voor my nie. Ekskuus julle, ek net gaan hierdie foon op silent sit. Maar ek sal dit op die groepie sit dat julle net kan sien wat is al die onderwerpe wat ons gaan dan bespreek met die datums dan nou. En dan met COVID en lockdown nog steeds het ek nou nog steeds nie vele sertifikate gegee vir die vorige disipelskap nie. Ek het nog nie almal se toetse ontvang nie. So en ek het ook nog nie weer opgevolg nie, so daar moet ek ook net om verskoning vra. En maar ek sal dit vir julle stuur. En ja, dis dit. Ek kan nou nie dink aan nog ietsie nie. So ja, sonder dat ons verder tyd mors, ons is nou net 1, 2, 3, 4 wat gaan skrifte lees. So ek gaan gou vir julle skrifte uitdeel. Daar's redelik skrifte vanaand. So julle gaan nou elkeen meer as een skrif kry om te lees. Net vir sien 1, 2. Julle elkeen gaan 3 skrifte kry, nê? OK, so julle moet nou fokus. Gaan gou julle skrifte vir julle uitdeel. So ons begin nou by Weda. Weda Handelinge 6 vers 1 tot 10. En dan Mariaan Romeine 12 vers 7. En dan Tianda Markus 9 vers 35. Kobus en of kom ons sien net Kobus. Efesiërs 4 vers 11 tot 13. Ok, dit gaan nou nie uitwerk mee nie, want julle is eintlik 2, ek het nou 'n bietjie vergeet. Alushka, Kolossense 1 vers 24. En dan ok, ek gaan nou sommer so weer rewind. So, nog steeds Alushka dan weer. 2 Timoteus 1 vers, jammer, 2 Timoteus 2 vers 1 tot 14. Kobus 1 Petrus 2 vers 4 Tianda 1 Tessalonsense 2 vers 9 Mariaan 1 Petrus 4 vers 8 tot 10 en dan Weda 1 Petrus 5 vers 5 tot 6 En dan het ek nou 2 skrifte oor. Ok, kom ons maak maar hierdie ene Mariaan. Matteus 18 vers 4. En dan Tianda. Markus 10 vers 43 tot 45. Ok, weet julle allemaal dit? Geen het vir my duimpie daar. Dankie Beda. Dankie Kobus en Alushka. Dankie Tianda. En Mariaan weet ek sukkel so. Ah, mooi, sy het dit reg gekry. OK, julle, so kom ons bid net gaga saam en dan kan ons begin. OK. Vader, ons wil net vir u sê dankie vir hierdie aand, Here. Dankie dat almal weer opgewonde is om by mekaar te kom. Here, ek wil vra dat u hierdie woord wat ons leer vanaand in elkeen se hart sal vasmaak en dat hulle sal onthou wat hulle leer, Here, en dat u daai gretigheid in hulle harte sal hou en die honger in hulle harte sal hou sodat hulle nog meer van u wil leer. Dankie, Here, vir die voorreg dat ek vanaand u kinders meer oor u kan leer, Here. En ja, seën hierdie verrigtinge en laat u wil geskied en nie ons wil nie. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Ag, griet net my dingetjie afgegaan. OK, so, kom ons begin.
Ok, so vanaand se les wat ons gaan bespreek, gaan oor diensbaarheid. So, ek moet net dit so, julle kan dan nie daar kyk, cool. So die eerste skrif, Berakie, lees jy gaan vir ons jou skrif. Handeling 6 vanaf vers 1 tot 10. Kiesing van die 7 diakens. En in die dae van die, toe die disippels vermeerder het, het die murmurering ontstaan van die Griekse sprekende Jode teen die Hebreërs, omdat die weduwees en die daaglikse versorging oor die hoof gesien is. En die 12 het die menigte van die disippels bijeengeroep en gesê, dit is nie reg dat ons die woord van God nalaat om die tafels te bedien nie. Kyk dan uit, broeders, na 7 manne uit julle van goeie getuienis, vol van die Heilige Gees en wysheid, wat ons oor hierdie nodige saak kan aanstel. Maar ons sal die volheid in gebed en die bediening van die woord, en die woord het byval gevind by die hele menigte, en hulle het gekies Stefanus, 'n man vol van geloof van die Heilige Gees, Filippus en Prochorus en Nicanor en Timon en Parmenas en Nicolaus en 'n Jood genoot Antonia, wat hulle voor die apostels gestel het. Hulle het gebid en hulle die hande opgelê en die woord van God het toegeneem en die getal van die disippels het in Jerusalem, baie van die priesters het gehoorsaam geword aan die geloof, en Stefanus vol van geloof en krag en groot wonders en tekens onder die volk gedoen, en daar het sommige van die sogenaamde sinagoge van die libertyne opgestaan, en van die Sireneërs en Alexandryne, en van die meeste van die Silië in Asie, en hulle het die Stefanus gerede twis, maar hulle kon die wysheid en die geest waardeur hy gespreek het, nie weerstaan het nie. Dankie, Vera. Goed, diens is wat dinamiese bedienings karakteriseer, en is die voorbeeld wat 'n ware disipel van Jesus Christus uitstraal. En Stefanus is vir ons 'n baie mooi voorbeeld daarvan. En weet julle wat, dit laat my altyd dink aan Jesus. As jy mooi kyk, nee, baie mense wil bekend wees en wil beroemd wees, en baie kerke, en ek sê hierdie met groot omsigtigheid, vir baie kerke gaan dit oor getalle. Ek wil tog my gemeente moet meer mense hê as joune. En weet julle wat, dis nie waaroor dit gaan nie. As jy kyk na Jesus se voorbeeld, Jesus het aarde toe gekom om te dien, en hy was met die minste tevrede, hy die minste gehaat, en hy het mense gedien. So daar julle weet die skrif wat sê die Here sal die hoogmoedige sal hy verneder en die nederige sal hy verhoog. So hierdie is nie 'n kompetisie om te kyk wie is die beste prediker, wie die meeste lidmate in sy kerk. Dit is nie waar dit gaan nie. Die geheim van Christenskap gaan oor diensbaarheid en wat jy vir jou medemens kan doen. In kort, dra mekaar se laste. Baie keer wens ons dat ons soos die vroeë Christene kon wees, en dat as vir alles ons lees van al die wonderwerke en die feit dat Jesus by hulle was toe daai wonderwerke gebeur het. So dan wens ons baie keer dat ons ook deel daarvan was. Wat ons agter nie lees nie, is dat hulle ook maar net soos ons probleme gehad het. So, vir die van julle wat wil beter verstaan oor die tipe probleme waarmee die destydse Christene geworstel het, kan julle gerus die apokriewe boeke gaan lees. So, ek weet nie of julle weet wat apokriewe boeke is nie. Dit is die boeke wat nie die Bybel gehaal het nie. So, daar te klomp wetsgeleerdes destyds, ek weet nie hoeveel duisende jare terug, besluit wat se boeke gaan in die Bybel inwees nie, en daai boeke het dan nou nie die Bybel gemaak nie oor verskeie redes, maar daar's mooi stories in die apokriewe boeke. Jy moet net ook wanneer jy die apokriewe boeke lees, moet jy dit ook net met baie versigtigheid lees, want daar's 'n bietjie dwaalleer ook daarin, en dis ook onder andere een van die redes hoekom dit nie die Bybel gemaak het nie. Maar dit gaan jou 'n beter
understanding gee van hoe die mense daai tyd gelewe het, met watse probleme hulle geworstel het. En as jy dit vergelyk met vandag, is dit maar basies baie dieselfde. Vandag se tyd is het net een beetje meer modern, als ik het zo kan stel. Soos, as jy nou vat, onze technologie wat hulle nie daai tyd gehad het nie. Maar die menselijke probleme was maar basis dieselfde as waarmee ons vandag worstel. So jy kan gerust dit gaan lees. Ek dink jy behoor het op die internet te kry. Ek het nou nog nie so gekyk daarna nie. Anders gaan ek na jou naaste biblioteek toe jy behoor het dan daar ook te kry. Kyk, geen kerk kon nog ooit of sal ooit volmaak wees tydens hierdie aardse bedeling nie. En dit is ongelukkig so, jy kry baie mense wat spring van kerk tot kerk, waar hulle nie gelukkig is in die kerk nie. En weet julle wat, jy moet dit laat werk, want geen kerk is volmaak nie, net soos geen mens volmaak is nie, is daar ook nie een volmaakte kerk nie. Want daar is nie volmaakte mense nie, ons is nie volmaak nie. Onthou dit al, dit was net Jesus wat volmaak is, so... Ek onthou, toe ek na die tweede kerk toe gaan, die eerste kerk waar ek was, het die pastoor geïmmigreer oor see. So toe moes ek nou nooit gedwonge na 'n ander kerk toe gaan, wat ek toe nou nie meer gelukkig was nie, want ek is ook maar, ek hou nie van verandering nie. En toe is ek nou by die tweede pastoor en daar toe nou ietsie gebeur wat nie so lekker was nie, en ek is toe nou weg by die kerk, maar ek het seer gekry, soos die mense sê, die kerk het my seer gemaak, nee. So ek was redelijk bitter gewees en negatief gewees, toe ek daar weg is, en toe ek in die nuwe kerk inkom, toe was ek, ach ek wou niks, as ek my sin gekry het, nee, sou ek nooit weer kerk toe gegaan het, nee. Maar my man het die pastoor geken, na wie se kerk toe ons toe was, en hy het gesê, nee, ons moet so in toe gaan, so ek het nou maar gegaan, om wat hy so sê, ons moet ons man onderdanig wees, so toe gaan ek, en ek het myself voorgeneem, as een iemand vir my, een papiertjie in my hand gaan kom druk, en vir my sê, ek moet die besoekersvormpie invul, dan gaan ek om iewers druk, waar om die wil heen nie, so ek was, dis hoe negatief ek was, oor kerk, ek wou niks weet nie, nee. En, ek het daai diens deurgesit en ek kan nou nie onthou hoeveel dienste het ek gebuig in daai kerk nie, en ek onthou toe een dag toe ek in die kerk is, toe sê die Here pertinent vir my die volgende, en dit het my oë laat oopgaan, en hy het vir my gesê, hou op rond kyk, wat doen ander mense verkeerd, wat se verskil maak jy? En jy studeer dit vir my sê, dit besef ek, dit is so, en dit is so in ons leven, so ek, ons is so vinnig om te kyk wat doen ander mense verkeerd en vinger te wys en daar agter te skuil hoekom ons nie iets doen nie. Maar toe ek daai mindshift maak van okay, wat se verskil maak ek, toe is disipelskap gebore. Toe het die Here gesê gaan skryf disipelskap kursus. En ek meen nou maak ek die verskil en weet julle, ek is nie een dag spyt. Die Here moes my hart oor die vingers stik en dit was nie lekker nie, maar dit is so. So hou op rond kyk wat in ander verkeer, wat se verskil maak jy? Onthou dit altyd, nie? Doen alles in jou vermoë om jou kerk 'n beter kerk te maak. So as jy iets sien wat verkeerd is, gaan na jou pastoor toe en gaan sê van hoorie pastoor, ek sien hier so 'n probleem, kom kan ons dit regmaak of kan ek jou help of kom ons doen iets omtrent. Maar meeste mense gaan sit net en dan gaan kla hulle by mekaar of hulle skinder by mekaar daaroor en sê jy gesien nou weer daai en dit nou weer dit en daai en dit nou weer dit. As iemand van jou ons het nou al oor skinder gepraat in die vorige lesse, maar dan sê jy vir die persoon nee, weet jy wat, kom ons gaan hoe kan ons dit regmaak eerder? Dit is miskien so dat geen kerk volmaak kan wees nie, maar elke kerk moet steeds probeer om getrou te wees aan sy hoop wat Jesus Christus is en nie die pastoor nie, onthou dis eers God en dan die pastoor. Die behoeftes van die gemeente het die behoeftes van die gemeente het saam met die ledetal gegroei. Ons verwys nou hier na Stefanus se kerk, nie? Een van die dinge waaraan daar behoefte was 'n behoorlike stelsel waar volgens kos vir die behoeftiges gegee kon word. Die apostels moes spreek, dus het hulle ander gekies wat hulp kon verleen. Elke persoon het 'n taak om in die kerk te vervul. As jy in 'n leiersposisie is en vind dat jy eenvoudig te veel werk het, kyk dan 'n slag goed na jou God gegeewe talente en prioriteite en gebruik dan ander mense om jou te help. Die probleem uit 'n kerklike oogpunt uit met hierdie stelling is dat
ons as pastore is baie keer oorwerk, want ons is ietsie van alles. Ons is 'n onderwyser, ons is 'n predikant, ons is 'n skoonmaker, ons is 'n berader, jy is regtig 'n jack of all trades, en partykeer dink ek, mense dink ons het superpowers, want ons moet net alles kan doen, ons is 'n local spar of checker, en ek sê dit nou regtig, weer eens met groot omsigtigheid, maar weet julle wat, partykeer word dit net vir ons te veel, want ons moet net, mense verwag die vreemdste goeders van ons, hoor, nydag kry ek 'n versoek, kan ek die persoon help? Sy het nie geld nie, maar sy wil skei, en sy het hulp nodig en alles, maar ons moet agter haar aanry. So, hoe regverdig jy dit? Waar trek jy die streep? So, net soos julle, is ons ook mense, verstaan, ons het ook, ons taak, 'n pastoor se taak is eintlik om die woord te verkondig, maar ons moet so besig wees om ander goedjies ook te doen, want ons gemeentelede of mense is nie daar om ons hande omhoog te hou en ons te help met hierdie goed nie. En dan word ons moeg en ons brand uit, en ek weet nie of julle al agtergekom het nie, baie meer leiers brand vandag uit. Hulle noem dit burn-out. So, omdat almal moet rondharke van hierdie goeders doen, want gemeentelede kom sit, hulle sit plekke warm, maar skies julle, hier is nou harde woord nie. En hulle, en na die kerkdiens, dan sal hulle sê, ach, jy, die liedjies was nou nie so nice nie, die pastoor se preek was nie so mooi nie, dit was te koud, dit was te warm, hulle maak nou sulke simpel goed, maar wat 'n verskil het jy gemaak, verstaan? So, dis ook om, gaan maak 'n verskil in jou kerk. As jy hoor iemand kla oor, dis te warm, gaan sê vir hulle, wat is die probleem, kom ons kyk, hoe kan ons dit regmaak? Maar nou moet die pastoor al die goeders uitsorteer, en intussen word die woord afgewater as gevolg van dit, en dit is nie hoe dit moet wees nie, dis hoekom ons deel is van 'n liggaam, en elke lid van die liggaam is veronderstel om sy kant in die kerk te bring. Ok, ek het nou genoeg met julle beklei, so kom ons gaan aan. Moenie wag, nee, ek sien daar nie, as jy nie in 'n leiersposisie is nie, onthou dat jy ook gawes het wat God op die verskillende terreine van die kerk kan gebruik. Ek het dit nou so vinnig gesê, stel vas, as Isaiah se vas nie 'n been nie, stel vas waar jy bruikbaar kan wees, en stel jou gawes tot sy beskikking. Moenie wag vir ander om jou te kom vra nie, maar neem self initiatief en vra die Here hoe jy vir hom diensbaar kan wees. Hierdie is ook nogal 'n ding wat baie mense, hulle wag eers dat die pastoor hulle moet vra, en partykeer weet ons nie, ons weet nie wie kan ons vra om wat te doen, as jy nie kom en sê, hoorie, ek sal help met dit, of ek sal help met dit nie, ons weet nie wat se gawes jy het nie, of wat se talente jy het nie, so ons ding glad nie, dis voorbarig as jy kom en sê, hoorie, kan ek jou help met dit, of ek kan dit en dit en dit, hoe kan ek help nie, asseblief doen dit, gaan na jou leiers toe en sê, ja, bied jou hulp aan waarmee jy kan help, ons waardeer dit baie, wees nog net versigtig. Dit is ongelukkig so dat nou kry jy leiers wat het uitbuit, wat jou goedheid uitbuit. So weet om waarom jou boundaries te stel en die lyn te trek, laat jy nie misbruik word nie, nee? Want dit gebeur ongelukkig ook in kerke waar leiers mense misbruik. En so waak net daarteen, oké. Okay? Die apostelse prioriteite was reg, dis nou weer, ons kyk weer na Stefanus se voorbeeld. Die verkondiging van die woord mag nooit verwaarloos word omdat die administratiewe las te swaar is nie. Daar mag nie van leraars verwag word om alles self te doen nie, maar die taak in die gemeente moet onder verskillende lidmate verdeel word. So dis eintlik hoe dit moet werk, maar soos ek nou vir julle verduidelik het, dit werk nie so in realiteit nie. Ons moet sukkel om finansies bymekaar te kry om die kerk huur te betaal, of om die, as daar iets gebreek het in die kerk, om dit reg te maak, of om die krag te betaal, of die alarmstelsel, wat ook al, ek meen, net soos met die huishouding, het die kerk fisiese uitgawes, en dan, as ons nou, ons haar het om geld te preek, tiendes en offerandes te vra, maar die Bybel sê vir ons moet dit doen, en dit is waarvoor die tiendes en offerandes onder andere gaan, en dan sal jy nog steeds mense kry, wat sê, ach, hulle soek nou weer net geld. Ek kan nie vir julle begin vertel, om te sê, wat so groot stress is dit, om 'n kerk te ran, en dan nog te stres oor geld ook nie, want as daar nie genoeg geld inkom,
van die gemeente af, dan moet die pastoor die geld, dan moet hy dit betaal, verstaan, in my geval nou, in die volle evangelie setup, ek is nie seker nie, pastoor Jacques is nou nie hier nie, so ek is nie seker hoe werk dit by hulle nie, ek dink die streek help dalk bietjie daar uit, ek is nie doodseker hoe werk dit nie, maar in die ander kerke, weet soos die vorige kerk waar ek was, ons moet dit opmaak tussen my en die ander pastoor, en of jy moet goed uitdink, initiatiewe uitdink om geld te maak, om daai huur te kan betaal, en dis wat mense nie van weet nie, en dan word hulle kwaad omdat ons geld vra. So, en dan, ek meen nou word die woord verwaarloos, omdat ons moet stres om geld mekaar te maak, om die krag te kan betaal, bijvoorbeeld. En, ja, dit is, kom ons los nou daar. Net soos die evangelie al hoe meer versprei het in die begintye, net so word het vandag nog versprei, en so is jy en ek ook deel van daardie ripple effect. Baie keer wil ons eie hande gaan en die hele wêreld red, dis egter nie vir jou en my nodig om dit alleen te probeer doen nie. So onthou altyd, saam is ons beter, ons is deel van 'n liggaam, ons nie, daai skrif wat sê, waar, twee is beter as een, ja, twee vaar beter as een, maar een drie dubbele touw breek nie makkelijk nie. So, daar is sterkte in getalle, dit is beter om een ding saam te doen, as wat jy dit alleen doen, want wanneer jy val as jy alleen is, is daar niemand om jou op te help nie, so, werk saam, nie, saam is ons beter. Kijk. Jy moet ook nooit voel, al voel jy dalk jou aandeel, wat ook al jy doen, is onbenullig of te klein. Jy moet nooit so voel nie, elke bykie help. So as jy bijvoorbeeld kom, dit is nou een simpel voorbeeld, maar as jy bijvoorbeeld by die kerk kom en net offer om seker te maak, daar is genoeg toiletpapier in die badkamers. Dit tel baie, want ek meen, as iemand nou nummer 2 het, gaan hy letterlik in die bollie wees, as al die toiletpapier is nie. So, jy mag dalk daai deeltjie sien as onbenullig, maar hy gaan aanhou sy lewe red, as hy daai toiletpapier nodig het. So, niks wat jy offer is onbenullig nie, al is het hoe klein, onthou die Here sien raak wat jy doen, en hy sien jou hart en jou gesindheid sien hy raak. Volgens, Marianne, lees jy gou eers vir ons Romeine 12 vers 7? Hoor julle my? Ja. Romeine 12 vers 7, is dit profesie na die maat van die geloof of bediening in die werk van die bediening of wie leer in die lering? Dankie. So volgens daai skrif is diensbaarheid 'n geestelike gawe en durf ons dit nie verontagsaam nie. Onverskillige en selfsugtige mense kan wel in die wêreld se oë belangrik word, maar ware en blywende belangrikheid kan slegs aan Godse standaarde gemeet word. En jy sal gaga agterkom, as jy met leiers praat ook, is hulle daar, is hulle in dit, ek gaan dit nou in Engels moet sit, nie? Are they in it for the fame? Of is hulle harte op die regte plek? Jy sal gou agterkom waar is hulle harte, nie? Volgens goddelike maatstaf is dit nie persoonlike prestasies nie, maar onselfsugtige diens waarin hy behaag het, is nou Christus, nie? Tianda, lees vir ons jou skrifie. Ok, ek het Markus 9:35. Mm-hmm. En toe hy gaan sit het, roep hy die 12 en sê vir hulle, as iemand die eerste wil wees, moet hy die laaste van allemaal en allemaal se dienaar wees. Dankie. Kijk. Ek snap julle. Ok. Ek het dit nou ook mos gesê wat ek sê, ja die minste is, die Here verneder, die hoogmoedig is en die nederige sal hy verhoog. So hierdie kom op dieselfde neer, nie? Goed, volgende gaan ons kyk na die karaktertrekke of eienskappe om te dien as diensknegt van God. Kobus, lees, jy gaan vir ons jou skrif. Ok. En dit is die gawes wat hy gegee het. Apostels, profete, evangeliste en herders en leraars. Sy doel daarmee was om die gelowiges toe te rus
vir hulle diens en vir hulle opbou van die liggaam van Christus. So sal ons uiteindelik allemaal kan tot die werklike eenheid in ons geloof en in ons kennis van die Seun van God. Dan sal ons sy kerk soos 'n volgroeide mens wees, so volmaak en volwasse soos Christus. Dankie Kobus. Goed, so die eerste punt is dus, volgens die skrif wat Kobus net vir ons gelees het, ons moet ons talente gebruik om God te dien. So, ons elkeen het talente gekry, ons is daarmee gebore. So, baie van ons het verskeie talente wat jy nog nie het nie, of nog nie ontdek het nie. So, as jy nog nie weet wat al jou talente nie, moet jy dit gaan soek. En al hoe jy dit gaan kry, is as jy goeders probeer. So, ek het dit ook al voor hier vir julle gesê, as jy nie iets kan doen nie, moet nie sê ek kan nie, probeer eerder tenminste 3 keer, voordat jy sê ek kan nie, want jy weet nooit, jy ontdek dalk 'n verskeie talent. So, gebruik dan daai talente om die Here te dien, en moet nie jou talente onder 'n maatemmer wegsteek nie. Onthou, daai is, ons het dit ook al, dink ek, behandel van jou talente onder 'n maatemmer wegsteek, of dit dalk is dit 'n preek, ek kan ook nie meer onthou nie. So, wend jou talente aan om God te dien. Wat was die wie lees? Nou, Alushka, is nou jou beurt. 1 Kolossense 1:24. Ek is nou bly oor al die leiding wat ek ter wille van julle moet verduur. Want die vervolging van Christus het nog nie geëindig nie. Ek verduur my deel daarvan ter wille van sy liggaam, die kerk waarvan ek 'n dienaar geword het, volgens die opdrag van God my gegee het om sy woord ten volle aan julle bekend te maak. OK, dankie. So die tweede ding is wees geduldig te midde van teestand. Jy sal baie teestand kry in jou wandel met Christus, mense wat jou aanvat oor jou Christenskap, ateëste wat vir jou sê, hoe kan jy in God glo, daar is nie 'n God nie, maar wees geduldig midde dit alles, want die Here, onthou die Here se gees getuig saam met jou gees, en hy oortuig jou dat Jesus Christus wel bestaan, dat God wel bestaan, en dat dit nie 'n fofie is nie. So, wees geduldig. Alushka, jy moet weer lees. OK. Jy dan, my seun, wees sterk deur die genade wat ons in Christus Jesus het, wat jy my voor baie getuies hoor verkondig het. Moet jy toevertrou aan betroubare manne wat bekwaam sal wees om dit ook aan ander te leer. Dra jou deel van die ontbering soos 'n goeie soldaat van Christus Jesus, 'n soldaat in aktiewe diens wat sy bevelvoerder tevrede wil stel. Bemoei hom nie met die dinge wat die gewone lewe van die gewone lewe nie. Dankie. Goed, so daar, dit sê vir ons, wy jou hele lewe geheel en al toe aan die diens van God. So dit kom weer neer op, soek eers die koninkryk van God en al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. So dit moet jou nommer 1 prioriteit wees. Ja, ek weet ons moet werk en ons moet eet en ons moet al die ander dinge, maar sorg altyd dat God eerste is en hy sal al die ander goeders vir jou uitwerk. Okay. Ons wil lees nou. Kobus. Kom na hom toe, die lewende steen wat deur die mense afgekeur is, maar deur God vir die ereplek uitverkies is. OK, so daarso is dit vir wederkerige stigting. En dan Tianda. OK, ek het een te sê. OK, whatever. 2:9, nee. Okay. Yes, ek weet ook ek loop my tong elke keer so met dit nie. Julle onthou tog broeders. Sê weer? Julle onthou tog broeders, ons arbeid en inspanning, want terwyl ons nag en dag gewerk het, om niemand van julle te beswaar nie, het ons die evangelie van God aan julle verkondig. Dankie. Goed, en daai gedeelte sê, gee jouself aan mense, en daai is ook moeilik, want baie keer voel jy gee en jy gee en jy gee, jy saai en jy saai en jy saai, maar jy maai niks nie. En weet julle wat, moenie laat dit jou afsit nie.
mense sê nie altyd vir jou wat hulle dink nie. So daai boodskapie wat jy vir iemand stuur net om te hoor hoe gaan dit, beteken dalk die wêreld vir daai persoon, maar jy dink ag, is eintlik bietjie dom, hoekom moet ek dit nou gedoen? Of jy help dalk 'n ou tannie by supermark om die trolly vaar te stoot. Dit beteken vir haar verskriklik baie, maar sy sê dalk niks nie, sy sê dalk net dankie. Mag jy jouself aan ander mense en leer om uit te kyk vir ander mense, waar kan jy verskil maak, al is dit hoe klein, dit hoef nie helde dade te wees, as ek het so kan stel, soos in, jy moet nou iemand gaan red wat verdrink nie, of jy weet, julle verstaan wat ek bedoel met helde dade, dit is die klein dingetjies in die lewe wat tel, die oor net wat jy gee vir iemand om te luister wat die persoon praat, vooral in nou so daar, met lockdown wat ons so geïsoleer word en letterlik en figuurlik geïsoleer word, is mense gretig om hulle stories te vertel. Mense het mense nodig om net te luister. So maak 'n koffie afspraak met iemand en gaan luister net. Ons is so besig om hou dit bietjie dop in jou volgende gesprek as jy met iemand 'n gesprek voer. Terwyl iemand met jou praat, is jy so besig om jou antwoord te formuleer op dit wat daai persoon vir jou sê of jy dink aan iets wat jy daai persoon wil vertel, dat jy luister nie regtig mooi na wat die persoon vir jou sê nie. Of jy luister maar jy hoor nie, of jy hoor maar jy luister nie. So maak 'n punt daarvan net om te luister en terwyl jy luister, hou die persoon dop, kyk hulle in die oë. Baie mense is vandag besig op die fone en dan is daar verdeelde aandag. So kyk op mense in die oë en hou die liggaamstaal dop, hou die emosies dop, hou alles dop en dan jy sal verbaas wees oor hoe baie jy eintlik dan raak sien met daai ander persoon en hoe baie jy van daai persoon leer. So wees daar vir ander mense deur net te luister. Dit gee vir 'n mens menswaardigheid, dat daai persoon belangrik voel en dat daai persoon wys vir daai persoon jy gee om. So daai beteken regtig baie en veral in nou se tyd. So beoefen dit gerus. Mariaan, jy kan maar lees. Een Petrus 4 vers 8 tot 10. Maar bo alles moet julle mekaar vurig lief hê, want die liefde sal 'n menigte sonde bedek. Wees gasvry heens mekaar sonder om te murmureer. Namate elkeen 'n genadegawe ontvang het, moet julle mekaar daarmee dien soos goeie bedienaars van die veelvuldige genade van God. Dankie. Goed, so in hierdie skrifgedeelte word God se aksieprogram vir ons gegee, hoe om diensbaar te wees. So dit behels die volgende 6 stappe, naamlik eerstens, ons moet mekaar lief hê. Onthou wat sê die nuwe gebod? Eerstens, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel en jou hele verstand. En dan moet jy jou naaste lief hê soos jouself, né? So en dan natuurlik as jy jouself nie liefhet nie, dan kan jy nie jou naaste lief hê nie. Ons moet gasvryheid betoon. Met ander woorde, as mense aan jou huis kom, wees vriendelik met hulle. As jy julle weet wat gasvryheid, ek hoef nou nie veel uit te brei daaroor nie. Ons moet mekaar met ons gawes dien en ja, weet julle wat kom ek ook nou agter? Ja, dit is nou nie so lekker om dit vir julle te sê nie. Mag ek dit nou maar sê? Omdat ek nou 'n pastoor is, laat ek partykeer die mees logiese goeters na. En wat ek daarbij bedoel is, hoe kan ek dit nou verduidelik? Iemand sal byvoorbeeld vir my sê, nee, iemand is in die hospitaal, en dan is die logiese ding eintlik om vir daai persoon te bid. Maar dan sal ek nou nie eers daaraan dink om nou vir daai persoon te bid nie, maar dis eintlik hoekom hulle my kontak. So partykeer moet ek myself ook daaraan herinner om net weer terug te gaan na die basics toe en hoorie, dis eintlik wat hulle van my wil hê. So en ek weet nie eintlik hoe om dit te verduidelik nie. Dis nie ek dink net ons raak jy raak ek wil nie sê moeg nie, maar omdat ons dit so baie doen elke dag, nee, bid en bid en nog bid en nog bid en nog bid, dan
baie keer wag ons maar nou net laat iemand vir ons dit pertinent vra, laat jy dit nie meer sien as logies nie, en dit is nie eintlik veronderstel om so te wees nie, ons moet mekaar dien met ons gawes, so ek is self skuldig aan, ek moet myself gedurig herinner, jy sê onthou om te bid, onthou om te bid, so onthou om mekaar met jou gawes te dien. Ons moet goeie getuienisse wees, en weet julle wat, die duivel kom ontmoedig ons om te getuig, want ons dink het is dom, o nee, ek kan nou nie dit sê nie, die mense gaan vir my lag, of jy sal dink in jou hart nie, of het is nie die waarheid nie, dis nou met persoonlike getuienisse oor goeders wat met jou gebeur het, maar jy moet ook een getuienis wees in jou levensstijl, jou wandel met Christus, want onthou, jy is baie keer die enigste Bybel, wat mense kan lees in dit wat jy doen, en monkey see, monkey do, soos wat ons nou al geleer het, kinders leer deur wat jy doen en nie deur wat jy sê nie, so net so leer nie gelowig is wat Christene doen deur dat hulle ons net dop hou sonder dat hulle die Bybel lees, so ons moet goeie getuienisse wees, ons moet gevul wees met die Heilige Gees, en ons moet gevul wees met wysheid, so wysheid kry ons net deur gevul te wees met die Heilige Gees, en as jy wysheid kort kom, kan jy dit in die skrif ook gaan kry, Spreuke, begin soms met Spreuke, daar is baie wysheid in Spreuke. Beda, is nou jou beurt? In Petrus 5 vers 5 en 6, net so moet julle jongeres aan die ouderes onderdanig wees en wees allemaal met ontmoedig bekleed en onderdanigheid aan mekaar. Want God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Verneder julle dan onder die kragtige hand van God, sodat hy julle verhoog op die regte tyd. Dankie Vera, daar kom my nou weer op hy skrif die derde keer nou nie. Mense van alle ouderdomme, jong en oud, behoort hierdie oproep te raad te neem. Trots is dikwels die rede, excuse julle. Trots is dikwels die rede hoekom ouer mense in hardkoppigheid nie na jongeres wil luister nie, en hoekom jongeres ouer mense se advies al te maklik ignoreer. So, baie ouer mense redeneer as ons jongeres as hulle, ach wat weet jy, wat kan jy my nou leer? En die jongeres voel nou op, okay, op sekere ouderdomme ook, ja, daar is sekere ouderdomme, vooral in die tienerfase, maar het kan ook enige ander ouderdom wees, waar hulle kies om nie die ouer mense se advies te neem nie. Ek sien het nogals gedeeld, of ek het het gedeeld gesien by my dogter, dat jy sal vir haar sê, moet nie hierdie ding doen nie, want X, Y en Z gaan gebeur, en dan gaan doen sy dit, en dan gebeur X, Y en Z, en dan wil jy nou vir hulle sê, maar ek het jou gesê, dit gaan gebeur, maar ons mag ons nou nie vir hulle sê, ek het jou gesê nie. So, weet julle, wees altyd bereid om te leer by enige iemand, maak die saak of die persoon ouder is as jy, of as die persoon jonger is as jy nie. Ek het nou dag weer, was ek verbaas oor iets wat my kleinseun my geleer het, en dit was iets doms, man, ek ben, hy is 4 jaar oud, en hy het iets op sy maat van my tablet gekoop, en hy het iets op die tablet gedoen, wat ek nooit geweet het hoe dit werk nie. En ek weet het klink nou dom, want dan lauw, hy is 4 jaar oud, maar hy het my geleer om die funksie te doen op die tablet, wat ek nie geweet het nie, en toen ek, wauw, hoe weet hy dit? So, ek het geleer by hom, en hy is 4 jaar oud, so as ek nou die redenasie ingeneem het, ach, wat kan hy my nou leer, sou ek nie die ding geleer het nie. En net so, moet ons ook bereid wees om by enige iemand te leer, of het nou ouder is, jonger is, en of het iemand is waarvan ons nie hou nie. Ek het al met julle gedeel oor, of ek denk ek het, hoe die Here al by mense waarvan ek niks gehou het nie, wat ek by die mense goed moes leer, en dan sê die Here vir my, dan het ek iets lelik van my persoon gedink, net gedink nie julle, en dan sê die Here vir my, ek moet vir die persoon gaan sê, ek is jammer oor wat ek gedink het, en dan word ek kwaad vir die Here, en dan sê ek, Here, maar ek het nie net van gesê nie, ek het dit net gedink, en dan, dis soos daar is een skryf wat sê, al het jy dit net gedink, dan is het asof jy dit al reeds gedoen het, dan moet ek my trots slik, en dan moet ek nou na die persoon gaan, om vir hom sê, wat het ek van hom gedink, en weet julle, dit was nie lekker nie, maar die Here het my geseën daarvoor, en ek het by die persoon geleer, en ek het gedoog, ach, wat gaan jy my nou leer, so moet nooit dink, jy is beter as ander, en dat jy nie by ander kan leer nie.
Omdat jy self een mens is, het jy nie die waarheid in pag nie. Wees dat jy nederig is, ook nederig teenoor God, deur bereid te wees om by almal te leer. Ons bekommer ons so dikwels oor ons status en posisie en ons is toch so begaan daaroor om erkenning te kry vir dit wat ons doen. Ek wil julle gou 'n getuienis vertel van nederigheid, nee. So, 'n hele paar jaar terug het my, ja, dis baie, ek dink is 10 jaar terug miskien, so dis baie meer as 'n paar jaar terug. Toe het ek 'n Tata karretjie gery, nee. En my skoonsussie het op daardie stadium nie 'n kar gehad nie en ek kan nou nie onthou hoe dit gebeur dat ek in die posisie was dat ek die kar vir my kar toe vir haar gegee het nie. Ek dink ek het nie 'n kar nodig gehad op daai tyd. Daai stadium nie, ek kan dit nie presies onthou nie, maar ek gee toe my kar vir haar, en daai tyd was die kar so R30,000 waard, en toe, 'n paar jaar toe daarna, toe het sy my gebles met 'n ander kar, maar dit was, ek weet nie of jy nou karre ken nie, Kobus mag dalk nou weet, is 'n Hyundai Tiburon, 'n 2-deur-een, nie, so dit is 'n baie mooi sportie kar, en ek onthou toe ek die kar gekry het, die kar was meer as dubbel die waarde van die kar wat ek vir haar gegee het daai tyd. En toe het sy nou net vir my gegee. So ek was so bly gewees in die eerste plek oor die kar. En omdat die kar so mooi was, het ek altyd, as ek iewers gestop het, dan het die mense so vir my gekyk. Nee. En dan wil ek so hoogmoedig raak. En dan nou, ek moet nederig wees, en dan sê ek vir die Here, asseblief, hou my nederig. Want ek onthou, ek kon maklik grootkop gekry het, want dit is 'n mooi kar, en mense het twee keer gekyk na die kar, en ja, ek kon nou, hoogmoedig op ander mense neergekyk het, en gedink het, ja, ek ry 'n mooier kar as jy, maar ek het die Here gevra om my nederig te hou daaraan, en nou nog, ek het nou intussen my seun weer gebles met die kar, ek het die kar vir hom gegee, so, dis nou 'n klein dingetjie net om vir jou te wys dat, ons moet in alles nederig wees, en as jy voel, want daai menslike aspek kom maar uit, wat ons wil partykeer net bietjie in ander mense se gesig wees, en hulle wys, dis maar die vlees wat nou in opstand kom, dan vra jy vir die Here, laat hy jou net help, dat jy nederig bly. Okay. God se goedkeuring is vir ons baie meer waard as die lof van mense. Dit is so dat ons soek erkenning by mense vir dit wat ons doen, en partykeer raak ons maar negatief as ons nie genoeg erkenning kry vir wat ons doen nie. Maar onthou, ons doen alles asof ons dit vir die Here doen, want ons maak vir ons skatte in die hemel by mekaar. So, al word ons nie beloon in woorde of in erkenning op aarde nie, weet net altyd dat die Here sien dit raak, en hy sal jou eendag beloon vir alles wat jy doen. Okay, ons moet nie kinderagtig wees en oor nietighede strei nie, maar eerder kinderlik wees deur opreg en nederig te wees. Nou, hierdie ding, julle sien ek baie meer gereeld deesdae. Mense beklei oor stupid goed, regtig stupid goed, hoor, en dan is hulle kwaad vir mekaar vir jare oor daai klein stupid dingetjie, en dit is so onnodig, regtig, dit is so onnodig, en ons moet regtig, my kleinseun dink ek help my ook baie daarmee, waar die Here vir ons sê, ons moet wees soos kindertjies word, wees net opreg en eerlik en nederig soos 'n kind, en jy gaan ook agterkom, jou lewe gaan baie makliker wees, en moenie oor onbenullighede strei nie, en ek het een van my vriende, nee, ek gaan nou nie name noem nie, maar hy is so geneig om oor simpel goed sommer vir lank kwaad te bly vir my, en dan ignoreer hy my, en dit het my baie seer gemaak, want dan voel ek verwerp, en ek meen, niemand van ons hou daarvan om verwerp te word nie, en op 'n dag te besluit ek net, dis nou genoeg, ek gaan dit nie meer toelaat nie, dit het ek vir hom gesê, as het ooit weer gaan gebeur, dan gaan ek wegstap, ek gaan die vriendskap beëindig, en toe het ek vir hom gesê, van nou af, en dit is 'n Bybelse beginsel, van nou af gaan ons, as jy kwaad is vir my oor iets, dan sorteer ons daai selfde dag uit, want die Bybel sê, ons moet nie kwaad gaan slaap nie, so, as daar so iets is in jou lewe ook, herinner aan mense, ons moet dit dieselfde dag uitsorteer, want ons moet nie kwaad gaan slaap nie, okay. So ja, dit kom neer op, moet nie kinderagtig wees, en oor nietighede strei nie, maar wees,
nederig, nee. En trots weerhou ons soms daarvan om te gaan jammer sê. En weet jy wat, al was jy nie verkeerd nie, wees maar die minste en gaan sê jammer. Dit is nie altyd lekker nie, maar die Here sê ook vir ons in die skrif, salig is die vredemakers, nee. Die Here sal jou beloon daarvoor. Wie lees nou? Marianne. Of wie ek, jy laat my wakker, nee. Matteus 18 vers 4. Is het hy? Ja, is hy. Elkeen dan wat homself verneder, soos hierdie kindjie, hy is die grootste in die koninkryk van die hemele. Amen. Sien ons, ons moet kinders soos kinders word. Nie kinderagtig nie, maar kinderlik. Okay. Ons fokus moet nie ingestel wees op roem en status of mag en geweld nie, want dit toon uiterlike krag en dit dan soek jy aansien by mense, nie? Maar ons moet eerder op diens gerig wees soos Jesus die voorbeeld gestel het vir ons. Markus, die handa lees vir ons, Markus. Markus 10 vers 43 en 45 tot 45. Maar so moet het onder julle nie wees nie. Maar elkeen wat onder julle groot wil word, moet julle dienaar wees. En elkeen wat onder julle die eerste wil word, moet almal se diensknegt wees. Want die seun van die mens het ook nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie. Dankie. Goed, so daar het Jesus vir ons die voorbeeld gestel. Ek meen, hy was, as jy mooi gaan kyk na Jesus' bediening op aarde, hy was nie gewild oral by plekke nie. Daar is party plekke wat hy nie eers kon ingegaan het nie. So, laat Jesus ons voorbeeld wees vir hoe ons moet wees in die wêreld. Om waarlik, hierdie was een quote van Donald A. Adams, wat sê, om waarlik dienste kan lewer, moet jy iets byvoeg wat nie gekoop kan word, of aan geld gemeet kan word nie. En dit is opregtheid en integriteit. En ek weet nie van julle nie, maar as jy 'n bietjie mooi gaan kyk, daar's min mense wat regtig nog opreg is vandag, en wat sy ja hulle ja is, wat integriteit het. En ek verstaan nie dit nie. Noem my maar seker maar 'n bietjie dom, maar ek kan nie verstaan, hoekom kan mense nie net eerlik wees, en sê wat hulle dink, en sê wat hulle voel nie, hoekom moet hulle maak het partykeer moeilik, en wees net opreg, wees wie jy is, kol is spyt is spyt, maar party mense loop kringe om 'n bos, en ek verstaan nie dit altyd nie. So, weet, laat jou ja wees, en wees opreg in alles wat jy doen. Nog 'n quote van Charles Dickens sê, niemand is nutteloos in hierdie wêreld as hy ander mense se laste ligter maak nie. En hierdie vir my is, I mean, die Here druk het maar net altyd swaar op my hart om dra mekaar se laste. En moenie dink dat wat ook al jy doen is onbenullig of nie genoeg nie. Enige act of kindness wat jy bewys aan iemand, beteken vir daai persoon baie. So, just do it. Naaitjie se lese, just do it. Doen dit, okay. En kom ons help mekaar om net mekaar se laste ligter te maak en mekaar se laste te dra. Want wie weet, daai persoon wat jy help, het dalk regtig niemand anders wat hom of haar help nie. So wees jy die persoon dan wat 'n verskil maak in daai persoon se lewe. Die grootste beloning vir diensbaarheid is die bevrediging van jou eie hart. So, ek weet nie of ek julle al gehoor die stelling wat sê, daar's groter vreugde daaraan om te gee as om te ontvang. En dit is wat jy kry, die bevrediging wat jy kry in jou hart, wanneer jy iets vir iemand gedoen het en daai persoon is so diep dankbaar, daar's niks wat daarby kan kom by daai gevoel nie. En ja, baie keer, as die rolle nou omgeruil word en iemand doen vir jou iets, dan voel jy heeltyd daai gevoel van, jy wil iets terug doen om vir daai persoon dankie te sê. So jy weet precies hoe dit voel, daai diep dankbaarheid gevoel, maar dit is nog steeds lekkerder om te gee as om te ontvang. Okay. Die eenvoudigste goeie daad is beter as die edelste goeie voorneme. Jy gee maar min as jy van jou besittings gee. Dit is wanneer jy van jouself gee, dat jy waarlik gee. En dit is bedoelende jou tyd, jou kennis, jou oor om te luister, wat ook al jy gee, dit beteken regtig baie vir iemand anders. Okay, ek het nou nie vir iemand gevra om hierdie, skies julle. Goed, die sleutelvers van vanaand se les is Matteus 20 vers 26.
Maar so moet het onder julle nie wees nie. Maar elkeen wat onder julle wil groot wil word, moet julle dienaar wees. Maar elkeen wat onder julle groot wil word, moet julle dienaar wees. Hoekom maak dit nou nie vir my sin nie? As kies jy laat my vir ietsie kyk. Oké, okay. So allemaal wat onder jou, soos ek het nou verstaan, as iemand onder jou is wat wil groot word, nee, wat groot wil wees, moet eerst dien, dienaar wees. So, ek weet nie, ek sien het vooral vandag by vandagse jong mense, nee, nou, Kobus, julle ouderdom nou, en nou niks teen julle nie, ek ken julle nou nie so goed om te weet hoe is julle nie, maar wat ek wel sien, soos nou my kinders, my volwassen kinders, my dogter is nou 25, 26, vandag se jonges wil dadelik vlieg, as ek het so kan stel. Ons het geleer, jy moet eers skryp, en dan moet jy loop, en dan kan jy draf, en dan kan jy hardloop, en ek bedoel nou finansies gewys, met huis koop, kar koop, jy weet daai tipe goed. Maar vandag se kinders, wil klaar die salarisse hê wat ons bijvoorbeeld nou eers kry na 20 jaar se werk of 30 jaar se werk, wil hulle met 'n intree salaris in begin met daai salaris. Hulle wil klaar 'n huis vol meubels en alles hê wat ons het, wat ons jare lank bymekaar gemaak het. So hulle verstaan ook nie daai ding van jy moet eers skryf voor jy kan loop nie. En dit kom ook neer op jy moet eers dien. Ek is vandag, is ek 'n pastoor, ja, maar ek moes ook heel onder begin. Ek het begin, my eerste werk in die kerk was, onder andere om die toilette skoon te maak, en dit is nie 'n lekker werk nie, maar ek moes daar begin, so ek moes eerst kruip, en sodoende het hulle my gesindheid getoets, en my betrouwbaarheid getoets, en getrouheid getoets, en daarna het ek begin meer werkies kry in die kerk, en myself begin opwerk, maar jy moet kan dien, so dat mense jou kan dien. So, as jy nie, dis dieselfde met 'n bestuurder van 'n besigheid. Ek glo, die bestuurder moet kan al die werk kan doen in die maatskappy wat die mense doen, want jy kry baie bestuurders wat niks weet wat aangaan in sy maatskappy nie, maar hy is die bestuurder. Jy moet kan doen wat jou mense ook doen, volgens my. Ek glo daaraan. Net soos vir Stefanus wil God ons ook gebruik, maar is belangrik dat opinies en sienswyse op sy geskuif sal word en dat ons sal besef dat die sleutel tot dinamiese bedienings daarin gesetel is om te dien. So die groot geheim van Christendom is om te dien. So daai soos wat die Here aan my openbaar het, wat se verskil maak jy? So vra jouself die vraag, wat se verskil maak jy in die lewe daar buite? En omdat jy kom by mense uit waarby ek nie kan uitkom nie, jy kom, weet daar, jy sien mense wat ek nie sien nie, ek sien mense wat jy nie sien nie, en so is dit met elkeen van ons. So, maak jy vandag 'n verskil daar waar jy is, in jou werkplek, in waar jy bly, by jou buurman, in jou sirkeltjie waarin jy beweeg, wees die beste jy, en vra jouself die vraag, wat se verskil maak jy? En laat die Here jou lei daarin, vra die, as jy opstaan die oggend, sê ek, Here, wys my waar kan ek in hande en in voete wees vandag op aarde. En jy sal verbaas wees hoe die Here vir jou mense op jou pad gaan stuur om te dien. En dit is nie, a low class job om te dien nie. Dit is actually die hoogste vorm van nederigheid. So, wees nederig en kyk, wie kan jy dien môre, om begin môre. As die Here vanaand iemand vir jou stuur, dan begin jy vanaand. Kyk. Goed, julle dan, die Bybelstudie vir die week is die bogenoemde les, so julle kan maar net weer daardeur gaan lees in julle eie tyd, gaan lees die skrifte weer in jou eie tyd op deur, en lees die kruisverwysende skrifte ook daaroor, so dat jy 'n bietjie dieper betekenis daaruit kan leer, ook in die Here gaan teen hierin vir jou ander goedjies ook wys, wat ons nou nie in die les bespreek het vanavond nie. En dan gaan mediteer oor Lukas 9 vers 48, wat sê, wie die minste onder julle is, hy is groot. En dan vraag jy jouself die vraag, hoeveel gee jy vir ander mense om? As jy baie eerlik gaan wees met jouself, gaan jy agterkom dat jy in 'n mate maar eintlik bietjie selfsugtig is, en dat alles maar net gaan oor me, myself and I. En die geheim in diensbaarheid lê daarin, ek moet laaste wees, en
hoor maar nou net mooi, ek bedoel nou nie, jy moet jouself afskeep en arme wurm mentaliteit ontwikkel nie, dis nie wat ek bedoel nie. Ek bedoel maar net, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, so jy moet ander mense ook, wees 'n blessing vir ander mense, kyk uit vir ander mense, moenie net so selfgesentreerd wees op jou eie behoeftes nie, maar kyk waar kan jy 'n verskil maak nie. Dan daai gaan ek nou nie lees nie. Ok, ja, so dis net dit. So, dis dan dit vir vanaand se lesie. So, ek wil nou eers vra, is daar enige vrae wat jy het? Niks nie, dis so stil. Kyk, dit was lekker vinnig. Enige getuienisse wat jy het, of enigiets wat jy wil deel oor diensbaarheid, of wat die Here julle al gebruik het daarin? Kobus, nee, tog jy steek een hand op, mis my meis wat daar oor is. Enige iemand iets sê? Niks nie. Kan julle dit voel of net ek praat? Ok, dan is dit nou dit vir vanaand se klas. Ek sal nou vir julle die toets net opsit op die WhatsApp groepie, vir die van julle wat wil toets skryf. En dan wil ek vir julle sê dankie vir julle tyd en julle mooi saam lees. Ek waardeer dit. En dan gaan ek vra, wie kan ek vra? Tianda, kan ek jou dalk vra om af te sluit vir ons of wil jy nie? Ek was kiep vanavond. Ja, ek moet sê, dit is seker maar een van my vrees dat ek moet oorkom, nee. Ja. Maar kan ek maar die volgende keer dit doen? Ek wil net ietsie prepare. Wil jy ietsie prepare, sê jy? Wat van, sit ek jy nou te veel op die spot nou, nee? Ja. Okay. Nee, so kan ek verstaan. Ek verstaan heeltemal, maar ja, weet jy wat, jy het jou eintlik self klaar geantwoord, jy gaan moet jou vrees oorkom iewers, en weet jy wat, om het net vir jou 'n bietjie makliker te maak, onthou, dit gaan nie oor wat jy bid, die woorde wat jy gebruik nie, bid net, ek weet nie, mens voel nou 'n bietjie senuweeagtig, want die mense gaan vir my luister, en nou sê ek verkeerde goed, of wat ook al, maar bid wat in jou hart is, so, as ek jou nou 'n voorbeeld kan gee, as jy nou moet dink oor die les vanaand, dink, as, en jy bid nou, fokus net op die Here en besef, of vra jouself, okay, wat het jy uitgeleer deur, weet in die les, en dan bid jy dit. Dit wat jy voel in jou hart, op daai oomblik, dan bid jy dit. Maak het vir jou sin? Ja, nee, ek hoor jy. Maar die ding is, ek is al so gekruisigd, as ek die verkeerde woorde sê, dat ek daarvan hou om net bietjie te dink oor dit wat ek sê. Ek verstaan, maar askies dat ek jou in die rede val, weet jy gekruisig oor wat jy gebid het, wie doen dit? Nee, dis vir algemene dinge, weet daagliks so goed wat in jou lewe gebeur, so sê nou maar, argumente onthaal, wie iemand kom by jou en kom vertel jy nou 'n story en dan luister jy nou na hulle en dan vanaand of iets, dan kom iemand anders dan jou en sê, hoorie, maar kyk, wat het daai ene nou gedoen, en sê, ja, maar die een het nou vir my dit vertel, of sy het vir my vertel, dis wat actually gebeur het, en dan het dan môre en dan kom die storie weer by daai persoon en dan kruisig hulle jou in goeters. So as ek nou vanaand nou iets verkeerd bid, dan gaan hulle sê, ja, maar dit is nou nie hoe dit in die Bybel staan nie en dan weet ek nie wat om te sê. Ag, nee, ek hoor wat jy sê, maar weet jy wat dit is, ek glo nie enige een van ons op hierdie groepie sal dit teen jou hou nie. So, ons is juist hier om mekaar op te lig en sterker te maak en nie, ons moet nie judgerig wees nie, ons, maar ek verstaan jou, ek verskoon jou, okay. Dankie. Is raag. Okay, kom ons piek die volgende victim. Kom ons kyk. Eenie, meenie, manie, mou. Marianne? Nee, ek het nou, wie het ek nou gevra, vir Tianda, nee. Dis ek self die mekaar. Hallo, help my gou hier. So ek het vir Tianda gevra, ja. Ja. Ok, so Marianne, sien jy kans om vir ons te bid? Ek dink jy moet maar die derde eer vra. Sê my, is jy bang? Ja. Ach, shame. Ok, jylle, ons gaan hier aan werk. Ons gaan rarig hier aan werk.
nog een tip wat ek vir julle kan gee, nê? Nee? Ek is goed in diensbaarheid, maar nie bidie. Ag, sjou. Ag, ek verstaan dit julle. Ek verstaan regtig daai vrees vir bid, maar gaan beoefen dit in julle binnekamer en as jy nie weet wat om te bid nie, onthou, kom ons kyk, vingers op die knoppies, nê? Nee? Wat het die Here gesê? As jy nie weet wat om te bid nie, wat moet julle bid? Kobus? Die onse Vader, want dit is die gebed wat die Here vir ons gegee het. Was hy, 50 randjies vir jou, met die komplimente van Absa, net so. So, as jy nie weet wat om te bid nie, bid die woord, maar, ja, jylle, weet jylle wat, beoefen jylle regtig daaraan, ek verstaan die vrese wat mens het van, en jy voel bietjie incompetent as jy bid, as jy saam met ander mense bid, wat jy weet wat, mooi kan bid, dan voel jou gebed so dom. En onthou die Here sê, ons moet wees soos die kindertjies word, so al bid jy, dankie Here vir die les, laat ons allemaal lekker slaap, dat is niks ver daarmee nie, verstaan, ons het ons eie vooropgestelde idees, wat ons bang maak, en dit moet nie so wees nie, en so kom steel die duivel op by ons, so, maar ek verstaan, ek was ook daar, ek onthou ek hoe vrees aan Jan dit was, maar beoefen julle daarin, en dan gaan ek nou maar vir Weda vraag. Ek weet, Weda is nie bang nie. Weda, sal jy vir ons bid dan afsluit, asseblief. Kom, ons maak ons oogies toe. Baie dankie, Heer, vir hierdie uur wat ons by mekaar kom, wat ons kon leer het oor diensbaarheid. Heer, maak vir ons elkeen diensbaar, maak vir ons elkeen, dat ons net vir een ander ouwe liggie in die lewe kan wees. Seën ons vanavond en seën ons uit mekaar uitgaan en bring ons volgende week en dinsdag weer by mekaar, dat ons met nieuwe moed en ijver kan weer na u woord kan luister. Seën ons verder weer, Jesus, en dankie vir ons, vir u lijn wat vir ons leer. Dankie dat sy vir ons so met aansporing en met nieuwe kracht het net ons kan aanspoor. Baie dankie daarvoor, Heer Jesus. En laat ons allemaal een rustige aand kan hê. Amen en amen. Amen. Dankie weer al. Oké, dankie julle vir julle tyd. Het was lekker vinnig een lesie vanavond. So, julle moet lekker toets skryf. En julle moet lekker slaap en starte vir julle allemaal daar buiten. En onthou, as daar iets is wat pla, julle is welkom om my te WhatsApp. Ek mag dalk nie dadelijk terug antwoord nie, maar sodra ek sal julle al terug antwoord so gauw as wat ek kan, ek beloof, okay. Julle moet lekker slaap, en ek is lief vir julle elkeen, en dan sien ons mekaar weer volgende week. Okay. Bye. Lekker slaap, bye. Lekker slaap julle, bye.